Kyk jy. Ek en 2 vriendinne het vanoggend vanaf die strand na Babylonstoren gery, so eentjie buite kan die Parel. Die son wat tussen die bergtoppe deur met sulke lang strale lek aan die bome se toppe en die skaduryke heuwels al ligter tooi, het ons verbeelding aangegryp en wye paaie begin hardloop in ons gesprek. Wanneer als in so 'n halfdonkerte gehul is, kan 'n mens min onderskeid maak tussen skakerings van kleur, groen, oranje en rooi. Ouna sê, kyk na dit asof jy dit wil skilder. Kyk hoe val die lig, die kleur op die boomstamme, die verskillende skakerings van groen. Ek kyk met 'n wafferse geoefende kunstenaars oog, want sien, ek neem skilderklasse en my kunsmeester is hier in die motor by my. Ek leer by haar om nie net te sien nie, maar te kyk. Of is dit nou om nie te kykie, maar te sien? In elk geval, ons kyk. Ons neem waar en waardeer so ver as wat ons ry. Om 'n draai is daar skielik 'n ry welige vetplante. Doodgewone, vaalblaar vetplante. Plakkies is hulle naam in die volksmond, dink ek. Met die son se invalshoek is sommige blare blinksilwer, 'n eenvoudige droogte plant op daardie oomblik. Koninklik mooi. Al die mense, motors en uitbreidings maak dat gedagtes begin vorm aanneem van hoe ver die aarde se verskaffingsvermoë gestrek kan word. Ons deel die gedagtes met mekaar. Kom tot die wonderlike ontdekking dat God steeds skep aan sy skepping. Hy stagneer nooit. Ek vra myself die vraag, wat is ek besig om vandag te skep? Of het ek dalk deel geword van die gestagneerdes? By Babylonstoren gekom, stap ons deur die pragtige tuine. Hoe het die mens nie geskep met wat hy het nie? Ronde bome het plat geword en plat bome het slank geword. Altyd iets nuuts. Die groot rede vir ons besoek hier is my 2 vriendinne se treat by die spa. Die een vir 'n body wrap met lavendel en nog iets taai of geurig daarby, en die ander een vir 'n rug- en nekmassering. Ek lê en wag vir hulle in die chillkamer. Pragtige sitbeddens van rotang met handdoeke by die voetenend en die kamertemperatuur gestel na jou keuse. Dis nuut vir my. My eie bederf. Hier skep ek met woorde. Ek is omring deur groen, 'n groen muur met gedeeltes plakpapier van groot blare en takke, alles groen. Die blare praat met my, elke skakering 'n ander storie. Die son moet definitief van agter af deurkom. Party blare vang die son wat opkom, ander is nog in die skaduwee gehul en wag geduldig op hul beurt in die son. Elkeen het een of ander tyd 'n plekkie in die son. Dan is ons mooi, deursigtig mooi, helder mooi, groen mooi, silwer mooi, sommer net eerlik mooi. Vandag wil ek die son vang, hom deur my laat skyn en dan weer kaats. Want dalk het iemand nodig om 'n silwerson op 'n dowwe blaarraak te sien. Vandag. Nou is ek honger. Vriendinne is klaar gerap en gemasseer en ons wag vir die kos, onder die groot skaduryke bome wat eeue lank reeds vir die mense verposing in hulle koelte gebied het. Voor my sweef die heerlikste, geurigste, kleurvolste bord kos uit die tuine van God se skepping. Rooi, groen, oranje. En dan natuurlike pot moerkoffie, waar die aroma jou ver kan vat na die koffieplantasies ergens in Noord-Afrika. O Afrika kind, kyk met nuwe oë om jou en hou aan met skep, wyd en ver.